Espera, ao Floyd. E já o Edirinho Froco, Vora Schot. Want ik beloof je dan buiten die wereld, is een klomp mensen wat vroeg. Dat is baie mensen wat, soos ons hier sit, soos ons vandag hier bij mekaar kom, wat kyk naar die wereld, wat kyk naar die mensen in die wereld en sê, waar is God? Want ek sien hom nie. En ja, gewoonlik vra mense hierdie vraag is dat die moeilikste van omstandighede gaan, wanneer jy op een tyd kom in jou leven waar daar een of ander hartseer of siekte is, of dat is een of ander serieus onrechtvaardigheid. Jy sien hoe mense uitgemoor word in een land, of jy sien hoe iemand wat onskuldig was, net op die snelweg gery het, en die dronkbestuurder ry in hulle vas, en die dronkbestuurder oorleef, en die ander mense is allemaal dood, en jy sien hierdie onrechtvaardigheid, en die mense wat dood is, was jou mense. Of ons word ontnigte deur die hardheid van die lewe, en van dit wat daar buiten gebeur in die realiteit wat so onbeskryflik stikkend is, ek kyk die ander ag 'n dokumentêr oor 'n plek ergens in die noorde van Rusland waar hulle per ongeluk op 'n massa graf afgekom het van Hitler se oorlog, en omdat dit in daai ongelooflike koue plek in die wêreld is, en is daai liggaam omtrent 100% gepreserveer, en hierdie graf word oopgemaak en daai mense word so verstop daar uitgehaal, en skielik kom hulle agter, maar daar's videomateriaal van hoe hierdie slagting gebeur het, en ek kyk hierdie goed en ek verander die kanaal en ek sê, ek kan nie dit kyk nie, dis te hard. Waar was God toe dit gebeur het, toe mense kaal uitgetrek is, slote moes grou, en dan binnen in die sloot moet klim, en binnen in die sloot doodgeskiet word, wat hulle self moes grou, in temperature van minus, baie kouer as wat ek en jy vandag moet beleef. En dan vra ons, waar is God? En die Bybel gee antwoord, maar soms as ons daai antwoord van die Bybel lees, dan klink dit vir ons so bietjie goedkoop, want God sê van onsself, hy is oral, hy sê, dink enig iemand, dat julle kan van my wegkruip, en ek sal dit nie sien nie. God sê, is ek nie oral nie, is ek nie in die hemel nie, en is ek nie op die aarde nie, so God kom, en hy sê in Jeremia 23 vers 24, sê, hy is oral, selfs daar waar jy soek nie, selfs daar waar jy droog maak, God is oral, maar dit voel nie vir ons so nie, dit lyk nie vir ons so nie, en God sê, maar hy is by sy kinders, veral, hy is by sy volgelinge, by die mense wat hom ken, Jesus sê die woorde, en weet verseker, ek is vir altyd by jou, en altyd, as die Heere sê altyd, dan is dit altyd, selfs in hartseer, selfs in siekte, selfs in, as die Heere sê, hy is altyd by jou, dan is hy altyd by jou, tot aan die einde, sê hy, van die wêreldgeskiedenis, en soos ek altyd sê, as ek daai vers van myself herhaal, dan sê ek myself, al voel dit vir jou soos die einde, dit is nie die einde nie, want Jesus sê, hy is by my, tot die einde. Nou, so die regte vraag is nie regtig, waar is God nie? Die regte vraag is, waar is God nie? Want God sê, hy is oorals. Maar soms ongelukkig voel God ver, en ek sê die voel as pris en aanhalingstekens, want dis die punt, God voel ver. Dit beteken nie, hy is ver nie. Partykeer as ek en my vrou een moeilike tyd beleef, dan voel dit of sy nie lief is vir my nie, of dit voel of ek nie lief is vir haar nie, maar dit is nie die waarheid nie. Sy is lief vir my, ten spuite van, en ek is lief vir haar ten spuite van. En waar ek ons harte en ons emoties is totaal wispelturig, en jy kan dit nie regtig vertrou nie. Want God, waar God is en die feit dat hy by jou is, het niks te doen met hoe jy voel nie. God is nie gekoppel aan hoe jy voel. God sê, hy is daar. En wanneer voel God ver, soos ek gesê het, in die tye van storms, wanneer jy voel, jy beklei alleen in die moeilikheid van die lewe, of in tye van teleurstelling, wanneer mense, of selfs die Here, voel jy jou in die steek gelaat het, wanneer jy voel, maar waar is die Here, hoekom drop die Here my? Die Here sê, hy is daar in my siekte, of in my kinders tye van siekte, of die Here sê, hy is daar in my tye van nood, en hoekom sien ek hom nie? Dan voel ek teleurgesteld, of wanneer mense hulle woord gee, hulle hou dit nie.
tye van hartseer, tye van pyn en ook tye van sonde. Wanneer ek en jy droog maak wanneer ons iets verkeerd doen, dan voel God vir ons ver. En die Bybel kom en hy sê, maar daar is 'n ander plek ook waar God is. En as God ver voel, verander dit niks aan die feit dat God sê hy is by ons. Maar die ander plek waar God sê hy is, bespreek Psalm 22 van. En het begin met die psalmskrywer wat letterlik sê, Here, ek soek U. Was amazing toe ons nou daai lied gesing het wat gesê het, open the eyes of my heart, Lord, so I can see you. Die hele wêreld roep dit uit, hulle wil God sien. Die psalmskrywer kom en hy sê, elke dag roep ek na U, Here, my God, maar U antwoord nie. Ook elke nag roep ek, maar daar is geen rus vir my nie. Met ander woorde, dis 'n moeilike tyd in sy lewe en dan sê hy, dan erken hy die feit, bo sy gevoel. Hy sê daar, dit voel, daar is nie rus vir my nie. En dan sê hy toch, asof hy sê, toch weet ek, U die Heilige, of U is die Heilige wat woon, waar Israel U prys. So hierdie psalmskrywer kom en hy sê, God is daar waar hy geprys word. Daar waar lofprysing gebeur, hier vanoggend ons gehoorship het, toe ons lofprysing gedoen het, God was daar. En hy is nou ook hier. Maar God sê, hy is veral daar waar lofprysing gebeur. En so, by the way, het jy geweet die woord orrel kom nergens in die Bybel voor nie? Dis shocking, maar is die waarheid. Die woord orrel is nie in die Bybel nie. En, maar wat in die Bybel wel is, is slaginstrumente, 'n drom, snaarinstrumente, gitare, blaasinstrumente, die mondfluitjies is hier, Morris, ons het gehoop, jy is volgend hier vir 'n mondfluitjie sessie op, maar in elk geval, maar geen orrel. Sies, ek is deelik, is net 'n grapie, is net 'n grapie. Die Bybel praat oor verskillende soorte instrumente, en ek dink die orrel was net nog nie uitgedink nie. Wat die Bybel probeer sê, wanneer hy Psalm 150 sê, maak groot die naam van die Here met al hierdie instrumente, wil die psalmskrywer sê, dit gaan nie oor die instrumente nie. Dit gaan nie eers oor wie sing nie. Want partij van ons is nogal redelik vals. Sal nooit vergeet nie, ek wil nou vele belydenis maak, ons by die Engie Kerk was, toe was al een tannie wat in die muziekbediening gesing het, maar Boeta sy kon wragties nie sing. Maar die hart was daar. Die hart was genuine daar. Sy het gelyk of sy worship, sy het geconnect met die Here. So wanneer ons oefen, dan het ons al mic aangesit, en as die diens begin, dan sit ons al mic af. Dan dink sy, sy sing uit volle bors, maar niemand hoor aan die behalwe sy en die Here, en die persoon langs hom. Maar die Here kom en hy sê, haar hart was reg. Al het sy die musikaal goed geklink nie. Vir die Here het dit geklink soos die mooiste musiek. En die Here kyk na ons harte. So wat is lofprysing eintlik? Nou die antwoord is in die woord halleluja wat ons nou in die lied gesing het, ons singe of wat hulle gesing het en ons geluister het, wanneer hulle gesing het, ek sing halleluja. Nou die woord halleluja is opgemaak uit hallelu, wat Hebreeuse werkwoord is, wat sê prys jy of maak jy groot, en dan ja, wat die verkorting is van die mees heiligste naam van God, Jahwe, wat die Jode nie eers wil uitspreek nie. En met ander woorde, halleluja beteken letterlik om God te prys, of om God se naam groot te maak, en dis wat lofprysing is. Dis om te sê, ek kom en ek sê, God is amazing. Dis soos, wanneer jy aan die einde van 'n rugby game, jy over die winning try score, en jy gooi hom op jou skouer, en jy draai hom daar in die tonnel af, en jy pas op dat sy kop nie die dak sla nie, en hy is nou die Here, en jy draai hom om die veld, en jy maak hierdie ou groot, want hy het die winning try gescore. Nou, lofprysing is dit op steroids. Dis letterlik om die Here op jou skouers te tel, en dis as 'n mens dit sou kon doen, en te sê, moenie vir my kyk nie, kyk vir die Here. Hy is amazing. So lofprysing se eerste en mees primêre doel is om God te eer, want hy is dit werd. En dis waar lofprysing gaan, en dis waar God woon, en dis waar mens God kan sien. En daarom, baie keer sê die sien gaan slide nie aan nie, want as partij keer as ons worship doen, dan moet ek die slide advance, maar dan sê my oor toe en ek is bezig met die Here te praat, en, want
dis daai koneksie. Daar's daai tyd wat jy besef man, nou is dit ek en die Here en die mense om jou verdwyn. En dis net ek en die Here en dis waar dit gaan. Soos jy dit het, wil ek met jou praat oor nog iets. Ja, lofprysing maak God groot. Dis die primêre doel. Maar lofprysing het ook 'n ander doel. Lofprysing doen iets anders. Wanneer ek en jy lofprysing doen, dan het dit 'n effek op my en op jou. Wat die lofprysing doen, dit verander iets aan ons lewe. En die eerste ding wat dit verander, is dit herinner my dat God is groter as die dinge waarteen ek beklei. Hoeveel keer in my lewe wanneer ek in moeilike omstandighede was, dan sit ek worship musiek op of gaan net na YouTube toe en ek sê gospel mix of worship mix en hy gooi vir my hierdie musiek en dan sit sommer musiek wat ek nie noodwendig eers ken nie, maar as ek na die woorde luister en as ek die Here kans gee om te werk, dan is dit asof al my probleme word kleiner. En die goed wat ek teen beklei word vir my kleiner en ek voel maar ek kan hierdie ding oorwin. Want ek kan letterlik God prys in die middel van my vyande. Daar wanneer dit voel of 'n mens omring word deur die moeilikheid van die lewe of die mense wat jou bedreig, dan kan jy letterlik met lofprysing kan jy voel maar God is hier. Die tweede effek wat lofprysing doen is dit verdwyf my twyfel. Dit versterk my geloof. Toe ek op skool was, was daar so, toe het ons nog tapes geluister, vir die van julle wat kan onthou wat 'n tape is. So tapes geluister en jy het om met 'n potlood so of styf gedraai. En daar was 'n ding gewees, gospel wat nooit opgehou het nie. Dit was die hele, al twee kante, was asof dit een continuous lied was. En die hele ding het gegaan oor, ek wil in God se teenwoordigheid wees, ek wil wees waar God is. En ek onthou dat altyd wanneer ek gevoel het, maar ek weet nie waar is God nie, en God voel ver, dan het ek daai tyd aangesit, en hy was later so uitgetrek, het klink soos hy tannie in die kerk, maar ek het hom geluister, want ek het God gesoek, en in lofprysing het ek God gevind, en is my geloof versterk, en is letterlik met lofprysing kom ek, en ek sê, ek prys God in die middel van my ongeloof, al sukkel ek om hom te sien, gaan ek sy naam groot maak. Die derde effek wat lofprysing doen, is dit beklei teen die onsigbare magte van die duiwel. En ek wil vir jou sê, jy kan dit nie sien nie, maar hulle is hier. Net soos die Here hier is, net soos die duiwel hier. En hy wil nie hê dat jy moet hoor wat die Here vandag vir jou wil sê nie. En in die wêreld daar buite, besef jy dit nie, maar jy beklei teen die duiwel. Daai storieetjies, daai tekenprentjies wat jy sien van die duiweltjie die kant en die engeltjie die kant, as die Here vir jou geestesoog oopmaak, sal ek en jy kon sien dat hier om ons die heeltyd is daar hierdie stryd tussen lig en donker. En die stryd tussen lig en donker is vir jou lewe en vir jou siel en vir jou toekoms. En wanneer ons lofprysing doen, is dit asof ons God roep en ons sê, my wapen is 'n melodie, die hemel kom en veg vir my. Want lofprysing roep al hierdie engele om te beklei namens my, teen die duiwel, teen die terugslag, teen omstandighede. Dis letterlik die hemel wat vir jou kom veg. Die vyfde ding wat lofprysing doen, is dat laat my uitstyg bo my omstandighede. Skielik kan ek loop op water. Ons kan sing in die middel van die storm. Ek praat in die week, stuur iemand wat deur 'n moeilike tyd gaan vir my WhatsApp. En sy sê vir my, Johan, dit voel of ek verdrink. Ek kan eenvoudig nie meer nie. En ek stuur vir haar 'n boodskap terug en ek sê vir haar iets wat my vrou so gereeld sê. My vrou sê altyd, die Here het nooit gewaarborg dat die bootjie waarop jy is nie in die storm gaan wees nie, maar geen boot waarop Jesus was het ooit gesink nie. En ek sê vir haar, al voel jy verdrink. As die Here in jou boot is en ek weet hy is, want ek weet jy ken hom, dan sal jy hierdie storm oorleef. En meer as dit, die Here gaan jou roep en jy sal op die water loop. Maar as jy op die water loop en jy gaan fokus op jou omstandighede en nie gaan fokus op die Here nie, dan gaan jy sink. En dis hoekom jy nou so voel. Skuif jou perspektief. Moenie die hele tyd vaskyk in hoe groot die moeilikheid is nie. Probeer vaskyk in hoe groot God is.
En dis wat lofprysing doen, dit herinner my hoe groot God is, want met lofprysing kom sê ek, God is groot, God is groot, God is groot, en hy is groter as my moeilikheid. Die sesde effek is lofprysing gee my die moed om die lewe in die oë te kyk. Vanuit die as kom nuwe hoop. Dis wat lofprysing doen. En die sewende effek is lofprysing herinner my, God is groter as die dood. Weet jy, dis een van die grootste redes hoekom ons sing op 'n begrafnis. Die afloop van hoeveel begrafnisse wat ek doen, ek weet nie hoekom nie, maar vra families oor en oor en oor vir een lied, oor en oor. En dis nie een van daai gaan dan een tipe liedere nie. Ekskuus, gaan dan een is 'n mooi lied, maar hoor wat ek sê. Hulle sing die oorwinningslied. Want God het die dood oorwin. En ek en jy kyk hierdie lewe en ons sien dood en hy kom na by ons, familie, vriende, 'n geliefde. Maar wanneer ek God prys in die middel van daai moeilike omstandighede, dan onthou ek, maar God het die dood oorwin. Die dood is 'n tydelike realiteit vir God se kinders. So ek en jy kan letterlik sing, die dood is oorwin, ons koning leef. En dis wat lofprysing doen. So die eerste ding wat lofprysing doen is, dit maak God se naam groot, want hy is dit werd. Die tweede ding wat dit doen is, dit maak my lewe anders. Daar's hierdie sewe goed wat dit doen en wat almal neerkom op een ding, dit versterk my geloof. Dit maak dat ek kan staan op dit, op die God wat ek glo, en dat ek kan vasstaan in die God in wie ek glo. Maar dis nie al wat lofprysing doen nie. Sien, Psalm 22 vers 4, sukkel ons 'n bietjie om te vertaal. Daai van God is in God, God is waar hy geprys word. So 'n ander manier om dit te vertaal as om te sê God woon waar die tyd waar lofprysing gebeur is, God is waar sy naam geprys of groot gemaak word. En as jy mooi daaroor dink, dat lofprysing is met ander woorde nie net waar ons liedere sing op 'n Sondag of waar jy dit luister in jou kar of op jou oorfone of jy sing of jy sit YouTube aan en jy raak eers kwaad vir die advertensies en dan luister jy die worship en dan in die middel van 'n nice worship session dan kom maar 'n advertensie oor tandepasta en dan sê jy asseblief skiep die advertensies en dan by terugkom by die worship. God is nie net daar nie. Hy is nie net in die middel van daai musiek nie. En die rede is ek en jy as God se kinders hierdie verantwoordelikheid om 'n lewe te leef wat doen? Jou lewe daar buite moet God se naam groot maak. So jou lewe is lofprysing. Net soos my kinders se optrede getuig van wie hulle pa is, wie hulle ma is, hoe hulle groot gemaak is, net so getuig my lewe of behoort my lewe te getuig van wie my God is. En dis waar die probleem in kom. Die probleem kom presies hierin. Dat wanneer die moeilikheid kom, wanneer die rand dollar op 'n moeilike plek is, of wanneer die petrolprys deur die dak gaan, of wanneer Zuma sê ek kan nie onthou nie, hy kan skielik onthou wie was 20 jaar terug gespaai, maar hy kan nie onthou wat 5 jaar terug in 'n gesprek gebeur het nie. Maar ek weet nie, hy het selektiewe geheer, net soos meneer party man selektiewe gehoor het. Maar, en dan kyk jy na daai goeters en dan begin ons daaroor gesels met mekaar. En dan klink die mense wat God ken en die mense wat God nie ken nie, klink presies dieselfde. Jy hoor nie God nie en jy sien nie God nie. Want die mense wat God ken en wat kerk toe gaan, praat saam negatief. Die mense wat God ken, sit nie hulle vertroue in God nie. Hulle kyk na hierdie omstandighede en hulle praat saam en hulle doen saam en hulle probeer emigreer en hulle doen al hierdie goed en ek sê nie almal wat emigreer hardloop weg nie. Ek sê net, dat as my en jou lewe God moet groot maak en God moet verheerlik en vir die wêreld moet wys dat God is groter as, dan is dit lofprysing. Jou lewe is lofprysing, want daar waar God groot gemaak word, sê God, daar is hy. So die wêreld roep, waar is God? En jy sit met die antwoord. God is nie by die kerk nie. Hy is daar ook, of hy is 'n pausbeen daar te wees.
En die amazing ding wat gebeur wanneer ek 'n lewe leef wat God groot maak, wat vir mense God wys, dan daai sewe goed wat my lewe doen, daai lewensveranderende effek wat lofprysing op my het, dit begin dit hê op ander mense, dan herinner my lofprysing nie net vir my, God is groter as met die dinge wat ek deur gaan nie, en waarteen ek ook klein nie, dit help ander om te sien, God is groter as die realiteit van Suid-Afrika, of van die wêreld, of enige ander moeilikheid wat jy het, dan gee jou lewe ander mense hoop, en dis amazing, wanneer my lewe God se naam groot maak, dan versterk dit nie net my twyfel en my ongeloof nie, dit help ander om geloof te vind, om hulle twyfel een kant toe te skuif en sê, daar moet 'n God wees, dan beklei my lofprysing nie net teen die onsigbare magte van die duivel nie, dit help ander om agter te kom, maar die Here beklei my plek, maar die vraag is, sien hulle dit by my en jou, het ons 'n lewe wat God eer, want as my lewe God eer en dit vir mense wys, dan moet hulle dit by my sien, ek moet soos 'n magneet wees, van mense wat sê, man, ek soek iets beter en iets groter, ek soek antwoorde op die stikkind van die lewe, dan roep my lofprysing nie net die engel om namens my te beklei nie, dan laat my lofprysing my nie net uitstyg bo my omstandighede nie, moeilike omstandighede nie, dit help ander, jou lewe kan ander laat help ontdek dat God is groter as kanker, God is groter as die dood van 'n geliefde, God is groter as politieke realiteite, God is groter as 'n motorongeluk, God is groter as 'n eksamen of 'n toets, dan gee my lofprysing my moed om die lewe in die oë te kyk, maar dit help ander om die lewe in die oë te kyk, en nie die oplossings vir die lewe in die onderkant van 'n bottel te gaan soek, lofprysing moet die wêreld verander, dit moet vir die wêreld wys, hierdie God wat ons aanbid, wat ek en jy ken, is groter as die dood, en hy wag vir jou, en hy wil van jou van die dood red, so wat is die lewenswaarheid wat God vir jou vandag wil leer, want ons met hierdie reeks besig oor lewenswaarhede, en die eerste lewenswaarheid wat God ons geleer het, is ons leef nie die lewe in isolasie nie, ons is skakels in mekaar se kettings, en ons moet besef dat ons 'n impak moet hê op mekaar se lewens, die tweede een wat God vir ons geleer het, is daar's 'n plek vir my en vir jou, en daai plek is nie om God te wees nie, maar om God te aanbid, ons plek is by God se voete, en vandag wil God vir jou kom leer, dat ons is gemaak om God te prys, nie net op 'n Sondag nie, nie net in worship nie, ons is gemaak om God te prys met ons liedere en met ons lewe, en wanneer ek dit doen, verander dit nie net my lewe nie, dit verander die lewens van die mense om my. Hoekom gebeur dit soms, en ek hoop jy dit al beleef, dat iemand na jou toe kom en vir jou vra, help my. Hoekom vra iemand anders, help my, want hulle het iets by jou gesien wat hulle soek. En wanneer iemand sê, help my, dan het jou lewe vir hulle gewys, daar is hoop, daar is iets groter, daar is God. Soos daai een lied wat ons soms sing, daar moet God wees. So ek hoop en ek bid dat die Here my en jou sal help om lofprysing te doen met hart en met siel, wanneer ons worship, wanneer ons worship in die kerk met die dak lig, na die voorreg gehad om saam met Michael W. Smith in Morletta Park en saam met ander mense, ek en Charmaine, ons een van ons eerste dates was in 'n arena daar somewhere in Pretoria, waar ons vir Steven Curtis Chapman geluister het, wat gesing het, This is a great adventure, and saddle up your horses, and we've got a, and so on and so on, and Steven Curtis Chapman sê een lied het ons gehelp deur 'n tyd waar, toe Estian oorlede is, we still know that he is God, daai lied het ons gedra deur van die moeilikste tye in ons lewe, en dis die punt, ek kan jou vat na kritiese plekke in my lewe, en ek kan vir jou elke keer wys,
hoe lofprys my deurgedra het. Dit my herinner het aan wie God is. So my en jou lewe, die lofprysing wat ons moet doen, wat die Here ons tot roep, en waar hy sê, dis waar hy leef, en soos ek altyd sê, dis die enigste ding wat jy kan doen, waar jy kan oefen vir die hemel. Mag die Here ons help om dit met oorgawe te doen, al is jy die valste mens in die verdrink. Maar mag die Heer ons help dat ons lofprys aan God so groot maak met ons liedere en met ons lewe. Dit help nie jy sing net hier van God nie, daar buiten moet jou lewe sing van God. Want lofprysing kan my verander, maar lofprysing moet ander mense uitdaag om God te soek en dieselfde te beleef. En dan kan ons letterlik sê, soos party mense sê, prys God. Of soos die Hebreëse mense sê, halleluja. So die Heere wil vir my en vir jou kom vraag, die eenvoudige vraag van my. So het begin met die vraag, waar is God? Die antwoord, waar sy naam groot gemaakt word. En dan vraag God vir jou, maak jou lewe God sy naam groot. Of maak jou lewe God sy naam klein. Bou jou lewe ander mense se geloof. Of dit stoot dit hulle dieper in ongeloof. En ek en jy moet besef, dat as ek en jy in worship die grootheid van God leer ken, dan kan ons uitgaan in die wereld, en dit vir die wereld gaan wys. Van die woorde van die liedere sal jy dra in jou hart, en sal jy dra in jou gedagtes, en jy sal weet, en jy sal dit vir die wereld kan wys, dat God is daar in die middel van die storms, dat uit die as kom nuwe hoop. Mense soek God, wys hom vir hulle. Kom ons bid saam. Here God, ek moet bely, dat soms meer gereeld is, dat ek het wil hê, is die woorde wat uit my mond kom, nie woorde van hoop en geloof, maar woorde wat klink soos hopeloosheid en woorde wat klink soos ongeloof. Here, vergewe my. Vergewe ons. Maak ons nie saam praat met die beeld of enige ander koerant. Mag ons nie saam praat met carte blanche negatiewe berigte nie, maar mag ons in, ten spuite van alles wat ons sien, ten spuite van alles wat ons hoor, weet dat God is groter as dit alles, en U is oral, want U is daar waar U kinders is, en U is daar waar U naam groot gemaakt word, en mag ons levens U naam groot maak, want U verdien dit, en die wereld het een honger daarna. Die wereld roep uit verantwoording, roep uit verhoop, en U roep die kinders om dit vir hulle te wys. Ons lewens moet so spieëls wees, wat die heerlikheid reflekteer, wat vir mense wys, waar is God? Heer, en laatst sonder wat U vir ons kom herinner, dat ons is nie God nie, U is God. En vanoggend kom sê U vir ons, ons moet vir mense wys, hoe U lyk, hoe U liefde lyk, hoe U hoop gee, hoe U afbid vir mense wat seer het. Here, help ons. Help ons om nie net een keer een jaar 67 minute vir U te gee nie, en vir Mandela te gee. Maar om elke oomblik van elke dag, nie net 60 minute op Sondag nie, elke oomblik van elke dag, een lewe te leef wat U naam groot maak. Help ons dan, Heer, asseblief. En nou wil ons vir U kom dankie sê met ons offergawe. En ons vir U kom sê, Heer, dankie dat U daar is in die middel van ons moeilikheid. Dankie dat U voorsien in die moeilikste van tye. Dankie dat ons het om te gee. Ontvang hierdie offergawe, Here, en gebruik dit om U koninkryk te bou, om U koninkryk te laat kom,
in hierdie wêreld. En dankie dat ons kan deel wees daarvan, Here. Amen.